Goed, na hierdie teken van die funksies kan jy dan van oefening 11 doen op bladsy 170. Daar teken jy vir my nommer 1, nommer 2, nommer 10, nommer 13 en 15. Dis een les. En dan vir die volgende dag gaan ek nie nuwe goed verduidelik nie. Ek gaan dan net vir jou daai antwoorde opsit en dan moet jy vir my oefening 12 doen op bladsy 170 en daar teken jy dan vir my G, J, L en N en jy beantwoord op al die vrae in verband met G, J, L en N. So daai somme is dan nou vir 2 dae se huiswerk, nie net 1 dag nie. So jy gaan eers oefening 11 doen, dan sal ons hom die volgende dag merk en dan oefening 12 sal jy dan vir my doen en dan sal ons hom die volgende dag merk en dan sal ons weer iets niets opzetten.